Kyk net hier. Kaas binnekant. Oond aan 180 grade. Maak ons gou so lank die mince terwyl die oond warm word. Vir die spices wat ek gebruik is sommer 'n bietjie paprika en mixed spice wat ek gemeng het en sout. Ek sal sê die spices omtrent so 1 teelepel en die sout ook so 1 teelepel. O ja, en die mince is 500 gram, so by the way. Jy kan hierdie mince regtig spice net soos wat jy wil. Ek is gewoonlik lief om 'n bietjie knoffel ook by te gooi, maar ek het dit nie op hierdie stadium gedoen nie, want ek werk môre. Ek wil nou nie graag 'n paar kliënte wegjaag. Hy lyk vir my nou bruin genoeg. So ek gaan nou die hitte afsit aan een kant sit dat hy net so 'n bietjie afkoel. Dan gaan ek die res van die bestanddele bymekaar sit. 4 eiers. Hoeveel melk? 300 ml melk. 160 ml gesmelte margarine. En dan meng jy nou maar net daai goed. 'n Wragtige eier wat nie wil breek nie. Dan voeg ek by omtrent so koppie, plus minus koppie en 'n half dalk se cheddar kaas wat gerasper is. En dan die mince wat ons nou gaar gemaak het. Daai so 'n bietjie inroer. Dan al so 'n bietjie afgekoel dat ek aan die pot kan vat. Okay, nou roer ek nou eers net hierdie so 'n bietjie deurmekaar. Mens kan hierdie resep ook met hoender maak. Hoender sal ook baie lekker wees. Mens gaan net 'n paar borsies gaar maak, so 'n bietjie laat afkoel en dan hom uitmekaar uittrek dat dit sulke flarde is. Sal ook baie lekker wees met hierdie resep. 300 gram self-raising flour. Gooi maar so bietjie in. Anders te meng dit dalk nie so lekker nie. Lyk omtrent vir my hierdie na die regte tekstuur. Gaan ek my pannetjies gou-gou sprei en koekspuit. Kan hierdie seker hier neersit. Gebruik hierdie silikonpanne, want jy het nie nodig om daai individuele bakkies vir die kolwyntjies of die muffins te gebruik nie. So hierdie werk goed, hy is so lekker glad binne-in. So wanneer dit gaar is, pop hy net uit. Nou waar is die sprei en koek? Nou, ek gebruik gewoonlik 2 lepels, want met die een skep ek, met die ander een druk ek af. So dit werk vir my lekker. Hulle gaan nie verskriklik baie hoog rys nie, so mens kan hom redelik vol maak. En hier is nou genoeg vir 24. So ek begin altyd maar so bietjie skimpie en dan as ek sien op die einde daar's nog oor, dan maak ek almal nog so bietjie voller. So ek gaan hulle gou-gou almal vol maak. Dan kan ons hom oond toe vat. Ja, die fout wat baie mense maak is, hulle sit hierdie ding nou net so in die oond, maar hy is so wobbly. Dis beter om 'n oondpan te kry, sit dit op 'n oondpan, tel jy albei op een slag op en uit in die oond. Maklik. Sy, een, ja. Gaan my oond toe. Ek sal sê so 25 minute. Dan kyk ons hoe lyk hy. Kyk of hy gaar is. Sien, kyk hoe maklik kom dit uit. Nee, hy lyk goed. Wil ek hom gou oopbreek? Oh, kyk hoe lekker sit die kaas daar. O, dit is so donker. Miskien moet ek hier net 'n bietjie lig aansit. Ja, kan mens beter sien. Kyk, ek gaan hom nou oopbreek. Waarom? Kyk net daar binne. Kyk hoe mooi. Heerlik. Nou toe, laat ek proe. Proe die mince. Genoeg sout. Ek sal sê hy moet net so 'n bietjie afkoel. En dan saam met 'n bietjie tomatiesous of enige iets. Heerlik. Baie lekker. Die proe.